gezelschap vannacht. Zoek je je vriend om op start te maken. Skunt aan een bier en geniet die plezier. Kom kuier vanavond om de tafel. Ons praat samen om de tafel, lach samen om de tafel. Zang om de tafel, maak een grap om de tafel. Ons cheers op die echtheid van vriendschap. Ons maak weer vrienden vanavond om de tafel. Goeienavond vrienden en welkom weer hier zo bij nog een episode van Broers om een tafel. Altijd lekker om op een donderdagavond weer samen met julle te keier. Ja, ons begin vanavond een beetje anders. Dat jongste broer weer een beetje voor een slag die opening doen. Welkom mannen. Ja, dank je. Nou, beetje die druk voel. Jij doet ons nog altijd al die werk zo laat. Ik doe misschien een beetje die verantwoordelijkheid neem. Ja, ja. Wat min is, nee. Dat het gebeurt. Ja, vanavond praat ons bykie met die klein generaal, nee. Maar een groot stuk dynamiet daar binnen om, nee. Definitief. Leier van formaat. Springbokkaptein. Vriend. Chirurg. Wat kan ons nog sê? Opa. Ja, ja, ja. Die van Serfontein, wat een voorrecht vrienden om vandaag met die legendarische Springbokkaptein en speler te kan gesels. Natuurlijk baie dienst in die WP rugby trui verrig, nie net als speler nie, maar baie as kaptein ook. En baie currybekers in die gouden jaren van die WP, ne? Ja. Ja. Ja, maar ons het een lekker interessante program ook vanavond, want ons was so tykie terug, het ons die reunie van die Springbokke 81. Die 81 span se 40ste reunie. Het ons ja. Bygewoon en ons het bykie met daar met de meeste van die spelers gepraat, wat ons vanavond ook vir julle bykie gaan deel mee. En het is toch al eers als great stories geweest. Snaakse stories, stout stories. Ek het geniet en ek denk vooral Kobus ook wat opval is die energie van die ou manne. Ek meen, as ek nou sê ou manne, bedoel ek hulle het al in jare verouder, hulle lywe is misschien nie meer so sterk soos wat het was, maar met die gees bekeer daar niks. Nee, ek denk nie hulle het oud geword nie, ek denk hulle is nog sterk aan die gang, jong van gees. Dit is inderdaad so. Nee, hulle was een handvol, ne? Ja, was een lekker groep manne daar, ne? Yes, like. Maar ons gaan lekker keier, vrienden, en sit terug, ons gaan een advertentie breek neem, want Stefan, ons kan nie te lang praat vandag, want die ons het baie om te sê. Ja, ja, ja. Dit is, en is klomp stories wat ons vir julle wil wys. Ons is nou terug. Ons maak weer vriende vanavond om die tafel. Meer as 20 jaar ervaring in die eiendomsbedrijf is SL Law Rechtspraktisyns wat jou eiendomstransaksie in een rekordtijd sal afhandel. Van een woonhuis tot die meer complexe registraties van winkelcentrums en eiendomsontwikkelings. Of jou eiendom in Pofadder, Johannesburg of Kaapstad is, of dit klein of groot is. SL Law, ons is daar vir jou. Hello, my name is Hein Kuchlemer, and I want to introduce you to Pardus. Pardus is a Latin name for leopard, and it's also the new wine that we have at the Leopard's Leap wine collection. Our family is passionate about the environment, but also the conservation of the Cape Mountain leopard. Pardus celebrates this passion for conservation, but also for our love of wine. This elegant red blend, a blend between a Merlot, Cabernet Sauvignon and Cinsault, is a wonderful wine for your quality everyday lifestyle. Cheers.
Ons maak weer vrienden vanavond om de tafel. Vrienden, welkom terug bij Broers om de Tafel. En vandaag, soos beloof, gesels ons met een van die meest gerespecteerde kapteins van alle tye in Springbok Rugby, WP Rugby, en ook een baie, baie goeie vriend en collega in termen van ons handelsmerk ambassadeurskap bij Namibiese Brouwerije, Devan Serfontein. Baie welkom, maat. Dankie, Christo, Stefan en Kobus. Is lekker om hier te wees altijd. Ja, ach nee, ons het nou al sikke lekker tye saam gehad, maar dit is nou die eerste keer wat ons nou bietjie meer formeel gesels, Devan. Dit is so. Ek het nou, bietjie, ons ken jou mos nou baie goed, maar ek sien, jy's gebore. Almal sou nou dink, gegee jy so uitstekende rekord by WP Rugby, dat jy Kapenaar is, maar eindelijk is jy Kreersdorp gebore en dan vereniging geskoleer, nee? Nee, Kreersdorp gebore, maar van de Byl Park. Van de Byl? Ja, van de Byl Park. Ons vereniging was ons vijanden, ons het die Bierdorp, maar nee, Van der Byl Park, laarskool en hoërskool, lekker hoërskoolspan gehad, Van der Byl Park hoor, goeie rugbyspan, ons hou nou nog die Unie, die 71 matriekspan. Yes, dit is nogal ook een story om te vertel, nee? Ja, nee, dit is een baie goeie span geweest. Ons het klein skookie nie gereken nie, maar ons het in die halfeindstryd vir die administrateursbeker verloor teen Help Mekaar, wat een groot skool was, op Ellis Park met 2 punte. So, die span het goed gedoen. Goeie genugtig. Ja. En daarvan af sou jy baie op Ellis Park speel. Ja, toe, op Wanderers ook. Toe Ellis Park herbou het ons nog wedstryd op Wanderers gespeel. Ja. Gits, wonderlijke herinneringe, die man, hè? Ja. Luister, sê vir my, en toe jy nou klaar met school, het jou kop maar matiese kant toe gestaan, was het ook as gevolg van, was jou hoofoorweging rugby, of was het meer nou die akademiese en die mediese omgeving? Nee, Christo, ek altyd maar rugby. Ek het nie so baie gepla oor die akademie op school gewees en sulke goed nie. Ek wou altyd medies wat, want my oom is 'n dokter op Groot Mariko. Ek het toevallig altyd op school was ek 'n WP ondersteuner. Ons is seker maar 2 in die hele school wat WP ondersteuner. Die ander was Transvaal en Noord-Transvaal. En toe het ons proewe gespeel en ek het toe dit nou nie gehaal die Kruiwenweek span nie, en die proewe met daad het vir Dok Kruiwen, ons moet sy handtekening gevra, en toevallig net daarna toe kyk ons die fliek Matieland, en toe ek die fliek Matieland sê in Dok Kruiwen, toe dacht ek, ja, ek wil hem graag stel om bos te gaan, en dit het so gewerk dat ek daar kon uitkom. Ongelooflik, en jy toe jy nou, en jy het van die begin af, het jy medies gaan studeer, ne? Ja. Ok, so met ander woorde, jy was lief vir die boeke op school, want jy kry nie een mediese kering somme net nie, ne? Nee, kyk, ja, ek het nie dadelijk kering, want ek het oor ek laat ingekom het, moes ek eerst net 1 jaar BSc doen, en dan doen hulle weer een kering. So, maar die BSc en mediese vakke is die selle. Selle, o, ek verstaan. En natuurlijk, in die aard van die saak met Dok Kruiwen in die omgeving, was jy natuurlijk terstond met die rugby betrokke, en het toe ook in 1974 in die onder 20 span van maties. Ja, Chris, nee, ek was nie, ek nie Kruiwen weer gespeel, en daar is so baie talentvolle spelers op Stellenbosch. En ek is vreemd, ek het nie geweet waar om te gaan nie, en ons ingedeel by pieke koshuis, privaat koshuis pieke. En ek moes ver hardloop daarna Jonkershoek toe, daar het ons geoefen. En ek moes my plek oorspeel, en die derde span van pieke was hy, ek en Hempies de Tooi en Bossie Klaak, en ons het onself so opgespeel, tot eerste span uiteindelik, en toe sien die klip my, en toe trek, en dan trek hulle jou klip toe, en so het ek maar gespeel en speel. Toe word ek getrek na Victoriane toe door Appies de Tooi, Dok Appies de Tooi. Toe sien Jannie Kriege, ek is nog 18 of so. Toe sê hy, nee, hy moet na my toe kom. Toe gaan speel ek WP onder 20 proewe in, dus, ach, maties onder 20 proewe in, dus so ek toe in die maties span gekom het, Devan. So dit was nie net een makkelike route tot die, ek wil amper sê, die eerste groot deurbrake nie, ne? Nee, ek moes van onderaf wat goed is. Maar in die selle jaar toe word jy vir die WP onder 20 span gekies en interessant saam met Pieter Kirsten, waar die cricketspeler was, het jy saam mee gespeel? Ja, ons het gespeel die voorwedstrijd vir die eerste toets teen die Leeuws, 1974. WP onder 20 teen Natal onder 20. Ja, toe is ek en hy die skakelpaar. En ek denk ons nog 1 wedstrijd of so gespeel en toe word hy getag na die seniorspan toe. Ja, maar toe het ek aanhou WP onder 20 gespeel. Maar ook jy baie lankie het jou debuut gemaakt in die WP-span, snaaks genoeg teen die All Blacks. Ja, dit was een groot ding. Die week tevore is ek gekies vir die SA uitnodigingsspan teen die All Blacks. So van na die wedstrijd het hulle my gekies vir die WP-span, so ek het die All Blacks 2 keer in 1 week gespeel. Goeie genoeg. Die saterdag en die volgende saterdag. Dit is die ligte muziekie, ne? Ja, maar dit was, met die wedstrijd, iemand het vir my nou die video hierdie naweek met ons reunie ook weer gestuur,
waar ons die wedstrijd gewen het teen die All Blacks. 12-11. Wen ons teen die All Blacks, wat ongelooflijk was. En wat jy moet bysê is dat jy 'n 3 gedruk het in die wedstrijd. Nee, ek dink ek het 'n 3 gedruk. Die archiewe sê so. Jy sal mooier moet onthou, maar. Ek kan nie onthou nie. Ek kan dit nie onthou nie. Maar dit moes ongelooflik gewees het, Diwan, om teen die All Blacks jou eerste WP game te speel en het nog te wen. Ja, nee, dit was gelukkig dalk die week tevore het ek al gesien hoe sterk hulle is en wat, jy weet, jy is nie verskrik as jy dan daar kom nie, maar ja, dit was 'n ongelooflike ervaring, maar was soveel goeie spelers in die WP span ook, klomp Springbokke. Jy het in 1981 toe raak jy vir die eerste keer kaptein van die WP span en daarna sou jy 51 keer as kaptein uithardloop van die streeptruie. Ja. Ja, dit is 'n voorreg. Dis interessant, dus my eerste wedstrijd was teen die All Blacks. My 50ste wedstrijd het ek kaptein geword en my 100ste wedstrijd het ek uitgetree en na ons die derde Karibeker in 'n ry gewen het. So ek het al hierdie snaakse mylpale gekry in my loopbaan. Ja, dit was gelukkig 'n wonderlike span. Toe ek kaptein geword het, het ek moes ek by Mornay oorneem. Nou, hoe moeilik. Dis moeilik om te dink, hel, hoe gaan ek Mornay se skoene vol staan? Maar ek het gelukkig 'n goeie span gehad met goeie spanmaats in. En jy weet, 'n kaptein weet nie net alles nie. Jy moet maar put uit ander ouens se kennis en so. So ek het gedoen wat ek kan en beklei vir sekere voordele vir die spelers. En ons het 'n goeie span gehad met goeie spangees, maar jy weet, jy bespreek goed met Behending byvoorbeeld en Henny Becker en Michael Du Plessis is altyd daar en Kaar. Ja, jy kan altyd goed voor 'n wedstrijd beplan en sê wat dink jy gaan ons daar doen as dit gebeur. So en daai span was so goed geweest, is omtrent die hele maties span, 12 of 13 was maties en uiteindelik was 12 13 Springbokke in daai WP span. Ja. So ons het mekaar goed geken, ons het baie saam gespeel, ons was vriende geweest. En ek het my eintlik net voorgedraf as ons opdraf hulle. Elke ou was 'n kaptein in sy eie posisie en hy het geweet wat om te doen. Maar tog, Diwan, ek dink dit is 'n ongelooflike getuigskrif, jy weet, gegee wat daai bate van spelers en mens wees. Ons ken ook van dit is uitstekende mense ook, jy weet, is nie net goeie spelers gewees nie. En om daar uit daai groep uitgekies te word as kaptein is werklik waar 'n veer in jou hoed. Wat ek wel wil eintlik by jou hoor, jy het nou daar aangeraak, jy weet, die kapteinskap is nie net om te lei op die veld en die ouens by mekaar te hou, die spangees te bou en die moeilike besluitnemings oomblikke die korrekte besluit te neem nie, maar ook van die veld af waar jy uit 'n amateur era moes gaan beding, soos jy net nou gesê het, vir die spelers met baie baie moeilike basis, met eintlik 'n baie baie min leverage wat jy van jou kant af het. Ja, dit was moeilik, jy weet, ons het daai tyd het ons R5 'n wedstrijd gekry. Dit sluit jou petrolgeld vir oefening. Jy kry R5 so 'n koevertjie, soos die bouers gekry het, so 'n brein koevertjie. En toe op die Nieu-Seeland toer het ons besluit, jy sê, ons kan nie meer toe. Te praat ek in Wynand en Okkie Oosthuizen, ons is kaptein van die verskillende provinsies en naas kapteins van 4 verskillende provinsies. Hulle nie, dit werk by hulle ook so. En toe ons terugkom, toe het ek oom Jan Pickard gaan sê, ons wil hom sien, ons praat oor geld. Gelukkig was hy 'n besigheidsman. Dis 'n lang storie, maar uiteindelik is ek toe in die vergadering in met die hele WP bestuur en ek vra toe van R5 wil ek R200 hê en toe val hulle van hulle stoele af want dit is 'n klomp geld uit. Sean Pau het gesê 2 games and I can buy a washing machine. Uiteindelik het ons toe R165 gekry wat 'n hengse verhoging was. Maar Pieter was 'n besigheidsman en het gesien is 'n goeie span en ons gaan die Karibeker wen en uit die stadion geverf laat dit weer ordentlik lyk en so dit was als aan als goed vir ons gewees. En die vrouens het beter sitplekke gekry op die bal. Vrouens beter sitplekke en baie belangrik. Ja, en dit is belangrik want hulle het altyd daar in die hoek gesit en ons ek het dit ook gevra. En ek dink dit is deel van die sukses van die span gewees. As jy gelukkig is, dan is jy gelukkige spanlid is, dan speel jy ook sommer lekker. Jy moet nog wonder, is my vrou hier, het sy parkering gekry, waar sit sy, waar moet ek haar kry, waar moet ek kaartjies vir haar gee, want jy moet altyd nog die kaartjies vir nie. So, as jy nie daai bekommernisse het nie, dan koncentreer jy net op die spel. 81, toe raak jy kaptein van die WP span, 82, begin jy die Karibeker jaar na jaar na jaar wen. Heerlik vir 'n WP ondersteuner natuurlik gewees, maar so vinnig, die van nadat jy kaptein geword het, was daar 'n ongekende sukses, en soos hulle praat van die goue jare in WP rugby. Ja,
kyk, dit is maar die span wat van 81 af gekom het. Dit is die sukses geweest. Daar was 10 springbokke van WP en meestal maties. So die ervaring wat ons in Nieu-Seeland opgedoen het was natuurlijk, jy kan dit nie koop nie. Ja, ja. En dit is maar dieselfde span en ons het geweet wat om te doen, baie geleer in Nieu-Seeland. En soos ek jou gesê het, elke oud maar kaptein in sy eie posisie en ons het geweet. Maar en die Christus belangrikste ding in 'n span is dat almal moet dieselfde doel hê en werk na dieselfde doel. Ja. Een ou kan nie sê, man, ek dink ons moet net so speel of so, maar ons het dieselfde doel, ons geweet wat ons moet doen, en ons het geweet ons moet wen, ons geweet hoe om te wen. Maar ons het allemaal na dieselfde doel te gewerk, en dis om die Curriebeker te wen. Ons het eindelijk probeer om nooit 'n wedstrijd te verloor. En daai hele tyd wat ek kaptein was, nie oor ek kaptein, maar daai span, ons het nie een wedstrijd op Nieuweland verloor nie, in al die tye. Yes, like ons het gelijk opgespeeld teen spanne, maar ons het nie verloor, ons het verloor op ander plekke, maar nie op Nieuweland nie. Yes, like, dit is 'n ongelooflike, ek wil amper sê, rekord wat julle daar opgebouw het in die tyd. Nee? Ja. Dit moet uit die aard van die saak vir jou nie baie lekker wees om te sien dat Nieuweland nou in allerhande ongelukkighede, jy weet, gedompel is en best moontlik gesloop gaan word. Nee? Ja, het is hartseer en het is tragies en het is eintlik pathetisch. Mens kan nie so'n traditie, so laat gaan nie. Jy weet, as het so gaan vir eie gewin, en wat ook al dan, ek meen, jy kan nie respect hê vir sulke mense nie. Ja, nee, ek hoor wat jy sê, Oudivan ook, en het is maar vir ons wat, as kinders daar so nog by die skoolierkaartjies, ons kom by die skool, kon ons 'n seisoenkaartjie vir R5 koop. Had ons al onder by die skooliere, jy kan min of meer boggerol sien, die veld is so konkaaf, jy weet maar, in die hoogtepunte was om na die tyd op die veld te hardloop. Ja, ja. En ek dink, ek het al gesien, daar is daai kinders opstorm, ek dink die spelers is doodmoeg, maar ek dink daai laaste sprint van die veld, daar was vinniger as in die game. Ja, ja. Nee, dit was lekker dat die mense op die veld kon kom, jy weet, en daar was voorwedstrijde gewees. Nou is dit net die hoofwedstrijd, dit is goed as 'n skoolspan gespeel het en die mense kom en die families kom. So daai traditie het ook bietjie gekwyn. Dis eindelijk sleg, dis goed dat die skole daar is en die ouwe, jong ook, jy kan sê, jy het op Nieuweland gespeel. Precies, dit gaan oor die blootstelling. En die onder 20, daar is altyd die onder 20 wedstrijd ook gewees, so al hy goed het half doodgeloop. Ja, nee, dit is eindelijk 'n tragiese era, 'n baie goeie era wat tragies nou nie meer, jy weet, daai tradities gehandhaaf word nie. Om terug te keer, en as ons van die WP af kan stap na jou springbokloopbaan toe, jy is gekies in 1980, en jy hou, lyk my daarvan, om hierdie type bitterlike, moeilike uitdagings jou debuut op te maak, want jou debuut was teen die Brits en Ierse leeuws, Bill Beaumont. Ja. Vir wie ons nou nie baie hou op hierdie stadium nie, se Britse Ierse leeuwse span. Ja, nee, dit was 'n goeie span. Ek is ook gelukkig gewees om gekies te word as skramskakel. Daar is goeie skramskakel in Suid-Afrika gewees. In die eras was daar oorals in elke provinsie goeie skramskakels. Barry Wolmerans, Tommy Du Plessis, John Robbie, en Harry Viljoen. Oorals was daar goeie skramskakels. Eugene Heer van Westransvaal. Ja, dit was 'n voorreg. In 'n toets, jou eerste toets is so, jy onthou eintlik die feeling, want hy gaan so gauw verby, want jy is so bang, jy maak 'n fout en jy speel saam met hierdie groot ouwens, wat eindelijk jou helde was, en dan sien jy, is die toets voorbij. Jy sê die toets is so vinnig voorbij, jy onthou nie mooi nie, dit is ek wat nie net nou so mooi onthou nie, jy het die eerste drie, jy het die drie in jou toetsdebiet gedruk, nie met die WP debiet nie. Ja, dit moes om sekere ongelooflike gevoel te kon wees om op jou te biete, drie te druk. Ja, dit was, want ek is gestraf oor ek half onkant was by 'n skram. Ek het nie gedink ek is onkant nie, maar die skeisregter besluit en toe skop hulle oor, toe is hulle voor, toe is ek bekommerd. Maar gelukkig het Gys Helmans van achteraf gehardloop om tren die lengte van die veld, maar toe die bal by die doodgaan op hulle doellijn. En jy kan kyk die video, het Louis Moelman en Mouner van hier met soveel geweld in die loskram ingegaan, dat hy die loskram half geskuif het. Hulle is dan al twee rooi kaarte gehad, levenslang. En toe die bal los, dan Rob Lou die bal, en toe net dit het die bal laat loskom, en toe het hy hem net so vir my gegeen, en ek het net oorgeduik, die vlagman kon oorgeduik, was te makkelijk, maar ek is toe blij, ek kon half reg maak vir my fout. Ons noem het afrond. Ja. Altyd beskeie, Divan, maar ek wil amper vir jou sê,
toe raak jy, ach, ons kan nou oor die 81 toer praat, want ek dink eintlik dit is een gesprek heeltemal op sy eie. Maar hulle kies jou toe SA rugby speler van die jare 1982. Wat 'n eer. Ja, dit is, ek meen, hulle het altyd so vyf, hulle kies so vyf en dan uiteindelik dan kies hulle die rugby speler van die jaar. Dit is ja, dit is 'n eer, dit is 'n maar want jy weet in 'n rugby se spansport, jy word gekies, maar hulle kan net sowel 10 ander ouens gekies het, want dit is jou span wat jou daar bring. Dit is nie, jy kan nie op jou eie daar kom nie. Dit was 'n goeie span gewees en ons het gewen en dit is maar dit, hulle kon in die WP span alleen kon hulle vyf ander ouens gekies het. Maar kyk uit die, jy weet, jy is altyd baie beskeie en so, dis 'n baie belangrike skakel wat jy daar vervul het en baie, baie goed. En as hy oor, kyk, die drie kom, soos jy heeltemal tereg sê uit die spansport, maar dit gaan oor spoed, die spoed wat jy, en ek onthou, jy was altyd bitter bekend vir die duikpaas, jy weet, die in die duik uitgee, skoolkinders het oral oor die hele land, het hulle daai duik van jou het hulle uitgevoer. Ja, hulle vraag my altyd oor hierdie duik aangekom, ek het nie baie geduik nie. Ek het geduik, ek het baie geoefen aan my aangees, links en rechts, tot op 'n sondagmiddag na 'n Karibeker wedstrijd, het ek vir ure gaan oefen op Rondebos saam met Wile Tikkie die Jager, om die spoed van my aangee en my af en korrektheid en akkuraatheid te oefen, en my skoppe ook. Maar jy moet vir jouself reels maak, in 'n wedstrijd. So my, wat is skrimskakelse werk? Skrimskakelse werk wat my betref is om die bal so vinnig as moontlik by die loskakel en die agterlyn. Dan as jy ouens soos Naas Botha aan Dani Gerber en Karel Du Plessis en Ray Morden, wil jy die bal so vinnig as moontlik by hulle kry. Jy wil nie poer nie. In die WP-span was dit net so gewees. So ek het probeer om die bal so vinnig as moontlik met die loskakel links en regs. Uiteindelik was my linker aangee sterker as my regter aangee oor ek het so hard geoefen het, want dis jou swak kant. Maar ek het vir my reël gemaak, as dit 'n swak en 'n stadige bal is, en die ouwens kan druk op jou sit, dan duik ek weg van die, want die ouwens, daai tyd kon die skrimskakel so vervat, dier een loskram, nie soos jy vandag mag nie. So ek het altyd, het ek besluit, dit gaan nou swak, dit is 'n swak bal hier, so ek moet om 'n goeie bal maak, dan ek geduik om weg te kom van die gevaar, om net, want hulle kan jou nie vang as jy duik nie, en dan, ek het dit ook geoefen, hard geoefen, om ver te kan duik en die aangee te gee. So dit was my reël, as dit 'n swak bal is, of as dit 'n moeilike bal, wat somme hier uitspring en so, dan het ek geduik, om die bal so vinnig as moontlik by die loskakel te kry, want om bal dan te vat en jou voete te verander, vat meer tyd as die duik aangee. Ou Breiten het mos hy backflip gehad, wat hy altyd gedoen het, as hy drie getredik, maar ek dink, daai was jou signature, soos wat die ouwens gesê het. Ja, 1984, die want toe raak jy die 39ste Springbok kaptein. Dit moes, het jy dit gesien kom? Het jy dit verwag? Nee, ek het dit nie verwag het nie, want jy weet nooit hoe die keer is, dink jy. Kyk, daar was klomp Springbokke, daar was al kaptein, Teens was ook al kaptein, en so ou verwag het nie. Ek het nie, ek onthou, ons het in die bus gesit by die oefening. En na die oefening ry ons in die bus, toes Dr. Mos daar, toe vraag een van die spelers, sê, Doc, tell us now who's the captain, we know who's the captain. Toe smile hem net, toe het ek al vir idee gehad. Ja, geweet, ja. Ja, so, en toe, ja, toe kondig hulle die aand aan. Die van met al die, ek wil amper sê, die toekennings wat jy ontvang het, die eer wat jy ontvang het, met jou baie, baie roemryke loopbaan, was dit vir jou een hoogtepunt? Jy sê, natuurlijk, Christo, die eerste ding is, enige rugby speler in Suid-Afrika wil vir die Springbokke speel. En dan om kaptein te word, dis een ongelooflike voorreg, en dis een in Engels is beter, jy kan het makkeliker sê, humbling experience, want voor jou was daar soveel goeie ouwens Springbokke, goeie rugby spelers, en jy weet, na jou gaan daar nog betere ouwens kom, en om jou land op die veld te lei, dit is amper soos oorlog. Kijk, rugby is, en toets is oorlog, want daar kry men het altyd van sê, jy moet bereid wees om te sterf op die veld, dit is hoe jy moet wees, as jy speel vir Suid-Afrika, en jy weet, dit is oor 100 jaar geskiedenis, die ouwens wat al, so dit is nie, dit is een groot verantwoordelikheid, want dit is nie sommer net, ja, ek is nou Springbok kaptein, dit is, jy het een traditie, ja, jy het een traditie in een hele landse belange, wat jy op jy hart moet dra.
Het is eindelijk voor mij baie gepast, die van gegeven door Kruiven gesê, dit is een oorlog, dus hoe je daar moet kijken. Hulle het jou dan niet verniet die klein generaal genoemd. Nee. Ja, ik denk is maar net oor een klein is, die generaal pas moet maar altijd soos dynamiet of soos goed team. Mensen moet altijd twee woorden sê, hulle kan nie net een sê. Ja. Luister, die van, ek denk wat ons nou gaan doen, julle het nou onlangs in ons was baie bevoorreg om betrokken te kon wees en lekker muziek te maak daar samen met die ouwens en die hele naweek samen met die 1981 bokspan se reünie, die 40-jarige reünie te kon bywoon. Ek denk voor ons jou gedagtes kry, kom ons breek gou weg en dan kyk ons 'n bietjie wat sê van die ander ouwens wat die reünie bygewoon het. Kom ons luister wat sê die manne. Byna is so lekker om saam met julle te kuier en ook al die ou pelle, jy weet, met die 40 jaar en die wat 'n voorreg, hè? Ja, dit is wonderlik. Jy weet, as ek dink na 40 jaar aan, mens kan nie dink dat die tyd so vinnig loop nie, maar nog steeds, jy weet, hierdie span het 'n ongelooflike spangees gehad en ons is nou nog, as jy vat, 40 jaar later, ons het 4 jaar reünie gehad, toe het is nog allemaal ons laatste wedstrijd gespeel op Tyfons teen Noord-Transvaal, ons het 25 jaar reünie gehad, 30 jaar reünie, nou 40 jaar reünie. So, ek dink jy wys die kaliber van hierdie spelers, die span, alles wat ons deurgemaak het, jy weet, onder die omstandighede onder paviljoene geslaap het, die betogers wat baie erg was, weet, maar dat ons as span nog so vriende, ons het absoluut echte vriende geword. En is die vat, ek meen, daar was 11 WP, 11 Noord-Transvaalers, ek het in Natal gespeeld, so, en allemaal het ongelooflike goeie vriende geword, en nou nog, jy weet, die vrouwens ook, so, hierdie is absoluut, absoluut speciaal. Dit is ongelooflik, Wynand, ek sit en dink ook onwillekeurig aan die vraag wat nou nooit lekker is, wat ek dink jy al 120.000 keer moes beantwoord, maar toe, in die eerste toets toe, hulle het nou nie vir jou, jy is as kaptein vir die toer aangestel, en wrachtig in die eerste toets toe, toes jy nou nie die kaptein en nie gekies nie. Dit was, moes een moeilike ding gewees het om te hanteer. Nee, dit was baie moeilik, jy weet, ek meen, ek kan net, dit is eindelijk een snaakse incident, maar dit was nie eindelijk so snaaks daai tyd. Ja, nie, kyk, toe ons die span kies vir die eerste toets, jy weet, nou is ek ook by keer komitee, maar toe hulle by my posiesie kom, toe sê hulle ek met die kamer verlaat, toe staan ek daar, dit is in die kaag, in die verste Suidse dorp, en dit is koud, een klein hotelletje, toe staan ek in die gang, jy weet, hier met die deur, buiten die kamer waar ons die span kies, en ek hoor net, hier kom so twee ouwens giggel hier die trappe op, toe is het Okkie Oosthuis en Willie Kats, en hulle die skrif van die muur gesien, dat hulle nie gekies gaan word nie, toe het hulle daar na lokale kroeg toe gegaan, en lekker paar bieren gedrink, kom hulle opgestap, hier sien hulle my staan alleen in die gang, hulle sê, hey Kappie, wat maak jy in die koue in die gang? Ek sê nie, hulle kies die span na binnen. Wat ek ook, wat ek wel weet, is daar Springbokke Haka ontstaan het, as ek het nie mis het nie, wil jy nie vir ons so'n bietjie vertel van daai aangeleentheid? Nee, dit is ongelooflik, ons gaan dit doen hierdie naweek, die Haka, ons het, toe ons, weet, na die eerste toets wat ons verloor het, toe gaan ons vir 'n week Greymouth, toe kanselleer hulle die Suid Canterbury game in Timaru, toe spandeer ons 'n week daar die Weskus op die Suid-Eiland Greymouth, dit is 'n klein plekkie. Ons het daar betogers gehad, pro-Suid-Afrika betogings, jy weet, van die mense het sê, we support the tour. En daar het ons ook verder begin, ons het paar bieren begin drink, die spelers, ons begin uitgaan, ons het helikopters in die berge ingegaan, ons het daar by een lodge, Lake Brunner, het ons klomp vir ons by mekaar gekom, saam met die eienaars, en ons het helse lekker paar bieren gedrink, so. En, jy weet, en toe, net daarna te speel ons Nelson Bay, jy weet net, daarna by ook in die Suid-Eiland. In een aand, toe, van die Nieu-Zeeland polisiemanne, toe leer hulle ons, hulle la haka, is het van die Engelse haka. Toe het ons eie woorde gemaakt, jy weet, is eindelijk humoristisch. Jy weet, en ons het daar een aand in my kamera boot, toe sê ek, jy ons moet kom, nou, daar was het klomp van ons spelers, en ons het paar lekker bieren gehad, ons het toe van die Muppets gekoop, die poppe, jy weet, ja, hou, trek ons een gordijn, en speel ons, en maak ons een Muppet show, jy weet, en toe begin ons nou met hierdie haka, nou oefen ons hierdie haka, stamp ons die voete, jy weet, dis nou op die vijfde vloer, en die ou onder,
kamer, my kamer, jy weet in ons skree en raas, ons stap die voete en hy plaat toe by die bestuurder van die hotel en die bestuurder kom na ons toe en hy sê van, nee, ons bykie, maar hy is baie nice, sê ons bykie stiller bly, maar hy sê die ouwe onder is Australier, hy sê, have a go. Toe gaan ons nog so een keer, kan ons nog een keer gaan, hy sê, have a go, it's Australier. En hy ook nie van die Australiers nie, dit het ons finale oefensessie gehad, jy weet, dit is om baie opgevoer, ja. Jy weet, daarna, jy weet, ja. So ja, dit was deel van ons spangees en motiveringsdag. Wynand, maar ek sien uit om daai hake van hande, en vooral die humoristische woorde, daarvoor kan ek nou nie wachie. Ek merk ook, is een bietjie van een ouderdomsverskil tussen van die jonge spelers en jy wat nou een van die meer senior manne is. Ja, manne is nogal een 10 jaar verskil, denk ek. So, dit is een tamelijke verskil, maar jong in een spanverband speel ouderdom nie rol nie. Wil jy iets les wat jy uit die toer uit geleer het, wat jy in jou leven kon toepas later jare oordra aan ander? Weet ek dink ek het baie goed eintlik oor Suid-Afrika geleer daar, wat ek toe ek gaan het nie besef het hoe erg ons situasie is nie, maar na die tyd kon ek regtig waar verkondig dat daar veranderinge moet kom wat ons land aan betref, en ek het dit geleer daar. Mens dit nie voor die tyd ervaar nie, maar daar het ek werkelijk waar sien kyk, hier sal veranderinge moet kom, en ek het dit ook gepropageer. Well, it looks like it's from outsider, yeah. That the guys, it just seems like they just started when they last left. So off, yeah. Now look at, yeah. As you said, I think it were how many non-Jozwalas and how many province boys? 11 each. Province, 11. And there was yeah. a big, obviously in those days when there was no international competition, yeah. there was a lot of feeling. I think you guys remember. You know, very well. Between, yeah. It still should be, but it's fallen away a lot. But between us and Nondra as well. Yeah. And I always tell the famous thing, like all the coloureds, when they see me in the street, they say, he was nice, boss. And it comes from one little occasion. I never got near him because he used to stand so bloody far back. He used to stand in the bubble unit there and kick the ball. But we were playing the first test against the Lions, I'll never forget. And one of the Lions guys, he had up and under, and they came and bumped him late. And I went across and I had a bit of a scuffle with roughed up. Yeah. I said, what do you met my yeah. team? And I'll never forget that the crowd couldn't believe it, you know. But that's the way it is. When you put on the Buck jersey, it's just special, you know. It's and you're playing for how many million people. Yeah. It's a special occasion. That's why it's so lucky to see that. So. But you guys had to deal with something, not just the time in the bubble or under the pavilion. Under pressure, yeah. But you had to deal with a lot of pressure concerning the die betogers. Demonstrators. Yes, and then I mean, I was roommates with Errol Tobias most of the time, you know. Yeah. And then you know, people don't know that Errol would get phone calls in the middle of the night from our left wing guys saying, you know, you were sellouts, and people don't know what Errol went through. Yeah, I mean, 2 o'clock in the morning, yeah. 3 o'clock in the morning, they don't know actually what he went through, you know. So. And then we had the pressure also, obviously. Yeah. I'll never forget, I actually bought golf clubs on the way to we went through to America. We went to America, then we went to Hawaii, and then we went down. But I bought golf clubs, and I had golf clubs. I came back. And funny enough, interesting, David Frost was a policeman at the airport. Yeah. And he took my golf clubs and walked through the golf clubs with me. He was a youngster. I used to play golf with him at Stellenbosch when I was at varsity. Unbelievable. Yeah. And so he walked through the golf clubs. And myself and Errol Tobias were together. And as we walked through customs, the box were allowed through. Guess what happens? Me and Errol, they searched. they looked at my toothbrushes, they looked at everything. Empies, ons kuier nou so lekker hier by jou op die plaas en ons drink heerlik aan die vonkel en baie dankie vir onthaal. Het jy lekker gekuier hier in nie? Jo, dit was ongelooflik, jy weet, om weer die memories te deel van 40 jaar gelede. En al die kaskenades wat ons deurgegaan het, het was eintlik, baie mense vra altyd, maar hoe kon jy dit nou geniet dat jy opgesluit word?
als je er aan zak en as wil gaan zitten, dan zal je het misschien niet genieten. Zoals so, je uitgegaan hebt en een beetje initiatief in die dag geleden, dan was het aan. Ik heb gisteren daar bij die functie het ek gezien dat jij neem nog steeds initiatief daar op die verhoog en jaag aan. ja, ik heb maar zo. Dat is eigenlijk een twee-streek. Ons is daar nogal redelijk een griebelijke genepoel. Maar het is lekker, het is mooi, het is. Ja, dat is genotelijk. Kijk, ons allemaal nou lekker is op die reunie en vooral hier zo op Hempiese Plaas, nee? Ach man, wat een voorreg en wat een ongelooflijke tijd van ons mannen wat bij elkaar is. Ja, het is net ongelooflijk. Het is bijzonder, want ik kan zien, die grapjes is nog daar en die mannen geniet elkaar. Ja, nee, kijk, ik weet, hier zo die grapkast, jouw Hempies en Dani. Ik weet, waar Dani is, gebeurt altijd iets. En wat kom ik voor jou sê, dit is een ongelooflijke groep hier. Dit is ons is pelle, ons is groot pelle. Jy kan het ook gesien dat die twee dae wat ons saam gekuier het en net ongelooflik lekker. En wat 'n voorreg. Ons is nog gezond, gelukkig. En ja, so ons kan mekaar geniet. En jy ons het baie moeite gedoen, so as jy moeite doen, dan wil jy daar wees. Verseker, ja. Ek dink die groep sal enige plek toe gaan om by mekaar te wees. Ja, so dit is. Het was een onvergetelijke naweek geweest. Sekerlik baie geisies soos daai 81 toer wat natuurlijk die hele ding in die hele kameradie, jy weet, veroorzaak het. Ja, jy weet, ek hoor nou die bokke, die hierendaagse bokke wat sê, hulle was in 2 weke babbel, ons was in 3 maande babbel. So ja, dit was een moeilike tyd geweest, maar wat een ongelooflike tyd. Ek sê vir iemand gestrand, ek sal weer onder dieselfde omstandighede sal ek weer gaan toer, want as jy nie teen Nieu-Seeland kan toetsrugby speel nie, want jy nie toetsrugby gespeel nie. Ja, kyk die, jy het nou van die skeiter gepraat, hy is gekoos, ja. Voor my wasseen, want hy het ons, ek wil, ons was hy reeks heiling gewen het. Natuurlijk, ja. En op die laaste, die man het nog nie eens die bal ingegooi nie, toe gee jy kortarm, weet, en toe tikkel die bal in hardloop, 10-15 meter, toe tackle ons hulle, toe kom hy terug en hy gee toe die strafskop. En ek het toevallig onder die palen gestaan, op die linkerkantste paal. En toe hy die bal tref, toe sien ek, hy lyk of hy gaan mis wees. En toe hy na by die paal is, weet, toe dog ek, hier is mis. En ek weet nie wat hier, of het een bykie wind is, of iemand geblaas het op die paviljoenie toe, kom die bal in die binnenkant deur. En die blaas het die eindfluitjie. Maar hy, toe hy blaas, toe hard op hy ook al. En toe hard op ek ook al tunnel toe, want ek, toe wil ek omhoor. En ek was so achter om het toe, gryp hy die bekker my vast, toe hou hy my terug. Ek weet net hier van my en Raymond, ek en hy, ons het gebleid. Dis die eenmaal van die min kere wat ons in hotel gebleid het. Toe slaap was ek jylle kamermaat? Ja, ons het so geruil. Oké. Okay. Toevallig was ons in Haai aan. En die 12 uur die nacht, nou is het koud. En, maar ons het op die eerste vloer geslaap, en daar was een stoep. En daarna was hy priel, wat moet balken. Planten opgehang het. Ja. En in 12 uur nacht toe kom al betogers. Ek onthou nog een so geel Toyota karretjie en een bus. Busie. Toe kom hulle hardloop van die oorkant van die pad na die kant toe. Dan blaas hulle vluitjie en die megafoon en dan maak hulle geraas. En ek reis, slaap toe op die pad. En ek sê van Soutie, kom aan, ons gaan fokkel op. En in die kamers het ons ketels gehad om koffie te maken omdat het zo koud is. En in die ijskast was daar 2 melkbordeltjes, zo groot. Maar die bodem is zo dik. Het is lekker zwaar. Ja. Het is lekker zwaar bedoel. En ek kom in de spets af. En kijk, ja, in de spets was dat alle jaren, was daar net grondpaaien, vroeger jaren. Zo ek ken klip gooi. Maar ek weet niet, Rhodesia kan nie klip gooi nie. Hulle het koelse gooi, dan Rhodesia. En ek sê vir my, kom aan, dit is tyd. Ek gaan hier een fokke gooi. Ja. En maar hy staan so'n bietjie achter my. Ek is voor. Ek sê vir my, okay, ek gaan nou 3 tel, dan laat loop ons.
so ek drie tel en ek gooi, maar ek tref daai geel kaart. Kyk, as ek om die venster gooi, daar nog mense binne gesit. So om dood gegooi, want ek kon 'n klip gooi en 'n cricketbal. Ja. Het 'n sterk arm gehad. En is net nog maar rij gooi. Hy moet just om my gooi teen hierdie bank, soos hierdie balke. Hierdie. Gooi hy teen die bank, is net glasstukke en melk. Ons is spier, wat is like so sneeuwmannetjies. Ene man is hardop toe in die kamer en het, en die politie toe opgedaan. Aangeleken en onder die komberse. Maar nou moet ons rik jou na, ons raak nie, ons stuif van die melk, jy weet. Nou moet ons opstaan, maar ons is bang. Ons wil nie die lig aan sit nie, dan weet hulle, iets het gebeur. Ja. So ons gaan stort, lekker die donker, gaan lê weer. 3 oggend, kyk, kom hulle weer. Nou toet ons glase, 2 van hierdie whisky glase. Tablets. Wat ook dik is onder. Lekker dik, ja. Ek sê, bom, op, die gaat ons weer. Maar gelukkig mis hy die bak, ek moet 'n bietjie vorentoe laat staan. Ons tref toe altoe die bussie, maar hy kon nog al gooi. En ons hardop toe weer terug, toe klim in die bed. En die volgende oggend toe by die ontbyt kom, toe vra die polisie, obvious eet hulle saam met ons. Sê hulle, vra hulle vir ons, did you hear that the demonstrators throw bottles last night? Ons sê, nou, ons weet niks. Wat is een borrel, so is het geslaag. Onskuldig. Onskuldig. Ja, en toet hulle nou, ja, dis wat ek nou rij nou. Maar, kijk, ek was kwaad. En hy die DJ was altijd mean. En hy wil afgaan. Hy wil gaan beklei. Ja. Ek sê, jy mal. Maar dit. Dis die eerste keer, Daniel, het ek hoor ou van dispatch, jy mal vir 'n beklei. Karel, het die, deur die loop van die toer, soos die dinge nou geëskaleer het, jy weet, met die betogings en so, dit wil vir my lyk asof die ouens mekaar opgelig het, as ek het so kan stel, jy weet, en deur die ding gedraad, want ek wink, daar was toch moontlikhede en tye wat julle kon sê, ouens, ons gaan huis toe. Ek moet sê, ek dink dit was die naweek, die week in Hamilton, jy weet, waar die besluit moes neem, gaan die toer voort of nie, was dit nogal redelik intens vir ons, jy weet, ons wil natuurlijk voortgaan met die toer, ek dink, op naast daarom, of my perceptie was, ons belang was op die veld, en wat daar moet gebeur, en behoort te gebeur, so ja, ons het nooit getwyfel dat ons die toer wil doen en afhandel en afrond nie. Ja. Ek dink dit was meer geval geweest van ons het net gehoop die beheerliggame sal toestemming en toelaat. Jy weet, so, die span op zichzelf het eindelijk in die omgeving en omstandighede een hechter eenheid geword. Jy weet, ja. Die dynamica van die span was interessant. Want provinciale rugby was baie intens noord-suid en het was amper vijandig gesind. Maar in daai omgeving, jy weet, het die span dynamika, sonder dat ou dit wou doen, het elke individu daai bydrae gemaak om baie meer regter eenheid te vorm. Jy weet. Ja. En dit maak jy meer gedigte teenstander ook, as 'n span. Jy weet, so daar is my, ek dink wat ek ervaar, is positief, jy weet, en ek respecteer dit. Van elke speler, jy weet, in sy inzettend bydrae wat ons maak. En dit het vir my ook natuurlijk net een baie meer toegewijde en gedetermineerde speler gemaakt, jy weet, om ja. Succes van die toer te maak. Jy het so presteer, Gerry, daar so, ons weet allemaal wat gebeur het, wat eindelijk moes gebeur het, wat die uitslaan moes gewees het. Ek is seker ook in die 2,5 maande wat jy daar was, het jy nie kuis en Rein en Eerl in die hotelkamers of dan nou op die muurbalbane of onder die paviljoen geblei nie. O nee, ons het, waar kom jy nou daan? Dis ons nou een twak story hierdie. Ons praat nie uit nie. Jy weet? Gerry maak is seker, jy kan een stalkie met ons deel. Nee, ek sê niks. Daar is een ongelooflike kameradie. Ja. Jy weet, was dit in daai tyd ook so tussen bestuur en vooral spelers? Jy weet, kan daar moest nou, maar... Ek moet sê, tussen die spelers was het definitief. Tussen ja. Die bestuur... was het een beetje moeilijk. Professor Johan Klaassen en Nelly Smit was 2 mannen op hulle eie. Dr. Cohen was een beetje meer gematig, maar Professor Klaassen, hij was maar de oude wat zij reel neergeleerd en daar was niet gebeeg, nie. Soms had ik gevoel
dan kon meer toegelaat geweest het voor die spelers. Bijvoorbeeld, ik het gevoel die rugbyraad kon een beetje meer fondsen voor die spelers gegeven om te bel. Hulle 10 aan gekregen. Nee. En die Zuid-Afrika was een hol oor die betogings. En die spelers het die geld met hulle gekregen. Net zo gebruik vertellen van geld om die mensenprijs gerust te stellen. Daar kon een bitter aanpassen. I always tell the people, all these guys are university graduates. Except Donnie Gerber and I, from Dispatch and Ray, from the Rhodesia, Zimbabwe. Yeah. Very smart team, very intelligent team. And rugby is a smart game. You've got to be intelligent to play this game. Exactly. When you look at Nas and Devon, who were steering the ship, and then you go into Hennen and all of them, these are all top businessmen in their own right. They've done well in their lives. Yeah. Their businesses are thrived. So, as you've mentioned, there's a lot of leadership here, and you could see this leadership was taken into their personal lives, and there's a lot of success in this room. Now, out of this fantastic leadership group, how did you end up with Donnie as a roommate? Yeah, that was difficult. I had Billy Doom for a while, and then I ended up with Donnie for my sins. But Ackman, Donnie and I go back a long way. What a champ, huh? To me, arguably between him and Frick, the two greatest rugby players we've ever had, and of course you can't leave Nas Boeter out of that and a few others, but it's just been amazing with Donnie. And you know, we've come a long way. We have a lot of banter between each other, you know. He always tells that story, and I don't know if he did tell you guys, but he said I was a buck before him, and when he came into the side, he came to me and he says, "Ray, I see you haven't scored many tries." And I said, "No, Donnie, hopefully I can score a few now that you're in." Anyhow, that game we were playing against the Hugo Porter side, and Donnie tells the story. He says there's a line out at halfway, and he whispers to me, he shouts to me across the field, "Ray, as soon as the ball's thrown in from the line out, run to the try line. I'll see you there and I'll give you the ball and you can score the try." He says he got to the try line, I still wasn't there, and he had to score it himself. Hands come down. Slapping, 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 feet come down. Making noise. Huh? Hands go up, one above the other. Fierce, pakia, poke your tongue. If you love her, hold her tight. If you die, if you don't, throw away. Divan, wat 'n fantastiese gedagte om die ou ouens, nie die ou ouens nie, die ou maats in daai lekker same sein. Dit was ongelooflik. Jy's reg, ons is ou ouens, Christo. Ons is almal hier raker aan laat 60, 70. Nee, Divan, dit is Divan, sonder om afbreek te doen aan enige iemand anders, maar ek het verskeie ouens gekry. Jesus, Divan lyk daarom die beste van almal. Ja, is maar net, ek weet nie, ek oefen maar nog elke dag en ek probeer gesond eet en sulke goed, maar dit is maar net, enige ook kan siek raak, enige ook kan artritis kry, dit is maar net ook genade. Ja, dit is wonderlik, dit was, ek het nou weer gesit en kyk, die ouens is oud en party op krikke en reistoele en sulke goed, maar die talent in die span is net, jy wens eintlik jy kan het bottle en het net verkoop, ja. Nee, want hy, as jy kyk, Ray Moore, goed lyk Ray Moore nog, Danny Gerber, Karel Du Plessis, Rob Lou, kyk hoe goed lyk Rick. Dit is ongelooflik. Daai span was 'n ongelooflike rugbyspan gewees. Uit die aard van die saak, soos wat ek ook oor die naweek agtergekom het, 'n baie gedissiplineerde groep mense. En ek wil amper sê, Divan, wat my veral opgeval het, behalwe die kamera, die wat almal van gepraat het, soos ons nou gehoor het, is dat die stoutgatigheid het nie verdwyn nie.
eerlijkheid, daar is altijd een met de grappie en ja. Die zo knijp een en zo gaat het aan die hele tijd. Jy ja. Weet, was het zo op tour ook? Dat is, ach ja, je moet een beetje humor inbrengen, want onthou, ons was ingehok die hele tijd. Ja. Voor 2,5 maanden was ons, je kan eindelijk nergens gaan nie, en so, jy moet vir jou eie stressvlakke en jou eie geestesgezondheid, moet jy so nou en dan een beetje grappie maak en lach, want anders gaan allemaal depressief raak. So, en daar is een paar natuurlijke grapmakers. En, so, ek het gesê. So, so dit is lekker, dit ligt die geest van die span, as dit sleg gaan, en ons is, weet, sit daar in die kamer, en jy weet, voor partij wedstrijde, dan moet jy al 5 ure voor die wedstrijd moet jy in die kleedkamer wees, dat die politie die sekuriteit kan hê rondom. Ja. Dan sit jy 5 ure in die kleedkamer voor een wedstrijd? Dit is vervelig, maar so ou moet maar ja. Jouself vermaak. Die want daar is soveel verhale wat ook nou op die TV uitgesaai gaan word van hierdie aangeleentheid. Jy het nou vir die ouwens een lekker golfdag gereel die vrijdag en ek het so lekker in my mou gelag, want Wynand Klaasen wat kaptein was, het net die golfdag bygewoon, want het vir my een bykie na reen gelyk. En het lyk my in Nieu-Seeland het precies diezelfde verhaal afgespeel, jy weet. Ja, nee, in Nieu-Seeland, ek weet nie, ek vergeet amper man en dan vergroot jy ons amper. Dit voel vir my of ons net 3 dae sonskyn gehad het na 2 maanden. Dit het intrent elke dag reen. As dit nie reen nie, is dit hierdie grys, donker, koue weer. En ons het 2 keer op 'n dag geoefen. Jy moet oefen in die modder, in die nattigheid, dan moet jy jou toks moet jy op 'n heater sit. Laat hy verwarmer, laat hulle kan uitdroog, want dan moet jy die droe harde, jy kan dit nie aan jou voete kry nie, dan, okay, ja. Ja, maar dan as jy in die modder kom, nie, dan raak jy dan weer. So, ons het 2 keer op een dag geoefen, dit is hoe dit was. In die modder, goed moet warm, moet droog raak in die kamer op die verwarmers, en dan gaan oefen jy maar weer. En dit was, soos ons allemaal weet nie, die enigste uitdagings op die toer nie, want ek sit te denk, behalwe nou die betogers, en goed, dit is, julle was geconfronteerd met al die gewone goed, soos spelerpolitiek, rugbypolitiek, en dan nou wereldpolitiek, wil ek amper sê. Dit moes nogal, ooral waar jy was, was het politisch gemotiveerd, ja, jy weet. Ja, nee, dit was, en dit is so slecht, jy weet, as sportman het niks met politiek te doen nie. Ons wil net, ek wil sy Suid-Afrikaanse, ek sy Springbok rugby speler, ek wil teen die All Blacks speel, want dit is die toppunt. Ja. En hulle dieselfde, hulle wil teen ons speel. En ons wil net rugby speel. Ja. Ons wil nie beklein met mense of politiek en sulke goed, maar ongelukkig is dit so, Suid-Afrika het eerste begin met al hierdie goed. En ons moes die gevolge dra, maar dit was moeilik. En die mense, ek weet, mense is ook, ons het met van die betogers gepraat. Ek het onthou, ek ben aan Eden gevra, wie sal met hierdie klomp by jou? Ek gegaan, ek kan nie onthou wie nog nie. En ons vertel hulle toe van Suid-Afrikaanse geskiedenis en die 11 landstale en al die goed. En toe sê hulle vir ons klompstudente, toe sê hulle, we understand, but will we are there tomorrow demonstrating again. Want hulle was betaal om het te doen. So, een student wat geld kry om niks te doen, het is mos ideaal. So ek verstaan, en het ongelukkige dat mense geskeer, families, een is vir die toer en een is teen die toer, dis die ongelukkigheid, en dit is nie, dit was nooit die bedoeling, ons wil net teen, kan jy dink, om as 'n Springbok in Nieu-Seeland te gaan toetsrugby speel, daar is mos Gysie Pienaar het gesê, daar op die reunie het hy gereken, as jy nie in die All Blacks gespeel het nie, het jy nog nie toetsrugby gespeel nie. Dit is so. Ja, so, maar wat een ongelooflike ondervinding die van ook en loopbaan wat jy gehad het, en in die tussentijd prachtige vrou Lida en 2 wonderlike kinders, waarvan een in Amerika sit. Ja, hy sit nou in Amerika. Ja, ek mis my seun nogal, want dit is gelukkige technologie nou met Skype en Zoom, kan jy hom dan sien en so. En hopelijk kom hy nou, hy het gisteraan vir my gesê, hy dink hy gaan so vroeg. Hy het vriende van hom, wat ook Suid-Afrika toe wil kom, gaan hulle hopelijk vroeg Februarie kom hulle Suid-Afrika. So ons sien baie uit daarna. Ja, dit is, en ons het nou 'n klein dogter. Ek wil nou net sê, jy het ons nou oupa geraak. En dit is, sy is so oulik. Was jy gereed vir die titel? Ja, ek het vir hierdie skoolmaat vir my gesê, my rugby skool in reunie, dan sien ek die ouwe word oupa, dan sien ek hy loop sommer stadiger en hy staan stadiger op, dan sê ek, moet nie laat die woord oupa
jou dink jy is oud nie. Wie is normaal so? Ek wil eintlik vir haar sê sy moet my naam noem, nie oupa nie, as sy kan praat, want ek kan net, want ek, as jy hoor jy is oupa, dan dink jy moet alles nou stadiger doen en jy is nou swakker en ouer, so ek is nou nie, maar dit is een wonderlike voorreg en sy is so oulik, ja. Lida het gesê nou die dag, sy het een kleinkind, dit maak haar nie een ouma nie. Ja. Dit was nogal een baie goeie stelling vir my gewees. Ja, dit is so. Nee, dit is. Dan so 'n bietjie terug, ons moet begin klaarmaak, maar ek wil hom so vinnig, jy was deur die jare, jy is nou chirurg en nog steeds is jy besig om te opereer en met jou spike saam en, ja. En ook 'n liefde vir jou, die mediese omgewing. Ja, medisyne, maar ek wil altyd 'n dokter word en toe kom ek agter, jy weet ek wil nie 'n internis geword het of 'n ginekoloog of 'n rug, maar toe het ons so in die sport en toe het ek, na my rugby loopbaan het ek 'n jaar sportbeserings gaan doen in Baltimore, in die VSA. En toe sê ek, is lekker met die sportmense, want hulle is een sportman en een gewone ou kan dieselfde beserings kry. Maar die sportman herstel vinniger, want hy is gemotiveerd, want hy wil terug op die veld. Die gewone ou dink, jy speel ook een groot rol in hy motiveerd. So dit is een ander. En maar toe het ek achtergekom, in Suid-Afrika is daar nog eens so al hoe ek met hulle betrokken is om ortopedie te kan doen. En toe het ek teruggekom en te gespecialiseer in ortopedie. En 17,5 jaar my eie praktijk gehad, hier so in Panorama. En toe het my gevra om by Cipla as 'n direkteur te kom werk. En ek het 5 jaar daar gewerk, maar toe het ek na 5 jaar ook gegaan. En toe Spike, wat een van die bekendste en beste orthopedische chirurgen in die wereld is, my gevra om te assisteer en dit is my lekker, want my hand bly nou nog in en ek leer nog elke dag, want alles verander nou nog ook in die orthopedie, maar dit is my lekker om so saam in die medisyne sonder al die stress van die eie praktijk en al die goed, dit is wonderlik. Dit is nog veel lekker. Toe ek die program begin het, het ek gesê, ons is nou collega's as handelsmerk ambassadeurs, wat seker vir een van die wonderlikste maatskappye is om voor te werk, is Namibiese brouwerye. Ja. Ja, daar so as jy nou, excuse, praat, nee, praat jy. En daar is jy betrokke onder andere by op die direksies van Namibiese rugby nie, as ook by Griek was hier by ons. Ja, kyk, jylle kry die mense, want jylle met jylle wonderlike muziek en luister die mense en lis om een partijkie te hou en so, en ek was al baie van hierdie funksies, is wonderlik om na jylle muziek te luister en in die mense te sien tafel en windhoek drink. Ja, my rol is maar om die product ook te bevorder, die maatskapie. En dan met my rugby achtergrond het hulle gevra, ek moet die borg, want ons borg Griek was, en ons het Namibie geborg, ons is nou klaar met Namibie rugby. Maar ek is nog op die Griek was raad, as verteenwoordiger van die borg op die directie. En dit is ook een voorreg, want dit is, en dit is ook, hy in Noord-Kaap is groot ondersteuners van ons product, soos jy weet. Inderdaad. En dit is een, ja, dit is een lekker bier en dit is een, soos jy terecht sê, die Oldtaver en List en die NBL groot, dit is een ongelooflike maatskapie en met die beginsels van die mense en hulle doelwitte en hoe hulle mense oplei en verzorg. Ja, dit is eindelijk ongekend. Ja, dit is ook om hulle sê, is een van die beste maatskapie om voor te werk. Dit is een wonderlike maatskapie. Ek dink amper so, dit is een koöperatieve maatskapie, sonder die koöperatieve, ek wil amper sê, verskriklike, amper sê, jy is net een nommer, dit is nie daar so. Ja, nee, dit is wonderlike mense, allemaal van hulle, van die hoofuitvoerende beambte, en die president, en die ander mense wat werk, en dit is net lekker om wat te wees. Ja, dit is. Divan, ach, baie dankie, man ou maat, ons het nou so lekker gesels, ek dink ons het eindelijk een bykie langer gepraat as wat ons geanticipeer het, maar het maak die saakje wat ons kan uitsaai net so lang, soos ons wil, en dankie ook vir jou baie kostbare en gouwe vriendskap, en ek sit te dink onwillekeerig om Jan Esmaret moes gesê, aftrede vir een man is een doodsvonnis, maar ek sien jy is glad nie van plan om af te tree binnenkort nie. Nee, ek ga maar aan tot ek omval, nee. Divan, baie dankie. Dankie Christo. Vriende, as ons terug is, dan maak ons so 'n bietjie musiek. Ons maak weer vriende vanavond om die tafel.
Kobus Snyman is na die inperkingstyd terug met sy derde country album, The Lockdown Sessions. Hoendervleisoomblikke met treffers soos Black Coffee, Oh Brother, Down to the Honky Tonk, Tougher Than the Rest, as ook die immer gewilde I Need You. The Lockdown Sessions deur Kobus Snyman is nou beskikbaar op alle digitale platforms. Ons maak weer vriende vanavond om 'n tafel. The moustache on his lip is bent so thin, like a middle part through his hair. And although his friends called him Blokies, his wife would call him Joubert. Ach, Christina, Christina, he thinks to himself, you never could understand what it feels like to dummy and to sidestep with a leather ball in your hands. Man, it's hard to believe this is Blokies Joubert, a hooker in the Springboks scrum. Because he's old and grey and he sits in his chair in the slanting winter sun. But he made his name with that wonderful game that he played in 1931. As he sits in the lounge of the old H.O. just north of Beaufort West, and he watches a TV program of a Springbok rugby test. As the images flicker upon the screen, he can hear the monitor call. They say, ah, come, ah, come, Blokies. Oh, Blokies, ah, die ball. En ons sê, trekkele, trekkele, Blokies. Trekkele, mannekies, flow. Hakkele, hakkele, Blokies. Hakkele, bolletjie, gauw. Lig jylle knieën, trek jylle drieën, daarachter die doellijn nou. Ons ouwens was er of in Yoda, but we played the gentleman's game. Now it's all been spoiled by politics, it's never going to be the same. So we trips back to the old days, as he hear the manor call. They say, akom, akom, Blokies. Oh, Blokies, ak, die ball. En ons sê, trekkele, trekkele, Blokies. Trekkele, mannekies, flow. Hakkele, hakkele, Blokies. Hakkele, bolletjie, gauw. Lig jylle knieën, trek jylle drieën, daarachter die doellijn nou. Selskap vanavond, soek jy je vriend om op staat te maak. Skim dan een bier en geniet die plezier. Kom kuier vanavond om de tafel. Ons praat saam om de tafel, lach saam om de tafel. Sing om de tafel, maak een grap om de tafel. Ons cheers op die echtheid van vriendskap. Ons maak weer vrienden vanavond om de tafel.